redeemed. I'm bought with a price. Jesus has changed my whole life. Just who I am, tell them that I am redeemed. I am redeemed. I'm bought with a price. Jesus has changed my whole life. If anybody asks you just who I am, tell them that I am. Goed, geliefdes, ek groet u weer in die wonderlike naam van Jesus. Ons glo alle dinge is besig om na einde toe te gaan, wat die lockdown aan betref, ek weet nie, maar ons is in 'n proces, maar ons loof die Heer en ons dank God elke keer wanneer ons rondom sy woord is. Ek wil hierdie woord lees as 'n deel en ek wil dit gee as 'n profetiese skrif vir u ook in hierdie dag. Luister net weer na hierdie skrif, Deuteronomium 28, hy kom met hierdie woorde en dan sê hy in die 8ste vers, die Heer sal jou seën, en hy sal die seën oor jou gebied en jou skure en in alles waar jy jou hand aanslaan en hy sal jou seën in die land wat die Heere jou God jou sal gee. So ek glo nog dat die Heere ons gaan seën in hierdie lande, want die Heere het ons hier gestel en hy het ons bepaal om hier te wees, so ons glo God en ons kyk vorentoe in die naam van die Heere. Jy weet, daar was 'n advertensie gewees wat hulle daai tyd van Checkers Shoprite gehad het. En dit was kinders wat die volgende gesê het, toe sê die ou dogtertjie daar aan die einde van hierdie advertensie wat gespeel het, sy het so gesê, sy sê, we can't change the world, but we can change the way we live in it. En ek wil vandag weer sê, dit is my 'n wonderlike waarheid. Luister, kom ek sê vir die kerk van die Here weer. Daar is baie dinge wat ek en jy nie kan verander nie. Ons sal het nie kan verander nie. Mense kan het nie verander nie. Maar kom ek sê vir jou, ons kan 'n verandering bring op die manier waarop ons dinge benader, waarop ons uitkyk op dinge, en daarom wil ek sê, ons het 'n vaste fondamente in wie ons vertrou en ons bou op die woord van die Here. Daar's 'n ou digter wat sê, let
go and let God have his wonderful way. Luister, kom ek sê weer vir jou, ons is in hierdie wêreld kind van die Here, maar ons is nie van hierdie wêreld nie. Ek weet nie wat is u bepaling nie, maar ek het nie my tentpenne baie diep in nie. Ek wil vir jou een ding sê, een of ander tyd maak ons die tentpenne los, breek ons jou aardse tentwoningkie af en het ons 'n huis en 'n woning, sê 2 Korintiërs 5, in die hemele saam met Christus. So ons is nog in hierdie wêreld, ons is deel van die systeem en die dinge wat om ons aangaan, maar ek kan jou een ding sê, ons is nie van hier nie, ons is bestem vir 'n ewige heerlikheid in Christus. Kom ek sê dit gou-gou vir jou, jy is 'n unieke wese in die oë van God, en ek wil hê jy moet dit baie mooi weer verstaan vandag, en ek sê dit vir elkeen van u, ek sê dit vir myself, dat God het 'n spesiale doel in oog, ten spuite van wat ook al gebeur in hierdie lewe. Het jy dit? Kan ek het weer een keer vir jou sê, God het 'n doel met alles wat gebeur, en ek weet, ten spuite van dinge wat om ons aangaan, dinge wat ek en jy sien, en omstandighede wat ontstaan, wil ek jou ening sê, daar is 'n God in die hemel, jy is uniek. Jy sien, baie keer is het so dat die Here by ons 'n bietjie verandering wil bring. Jy weet, die Here is maar besig met 'n mens, is dit nie waar nie? Hy wil partykeer bietjie bysit by jou, wat hy sê, hier het jy bietjie tekort, en ek wil vir jou bygee, daar is dinge wat ons dalk in ons lewens het, wat hy sê, man, hier wil ek bietjie wegvat, en bietjie wegneme, en ek sê, luister kind van die Here, ek en jy is in die skool, en in die eksamentyd van God. Jy weet, eksamentyd vir 'n kind en 'n student, is nooit 'n aangename saak nie. Jy weet die tye toe ons daar was, en ons skooliere en ons studente, wanneer jy kom in eksamentyd, dit is maar 'n senitergende deel, dit is eintlik, jy weet, dit werk bietjie op die sene wees, en 'n sleg, maar weet jy wat is lekker? Die dag as jy geslaag het, en jy kry die punte, en jy kry die uitslag, dan is jy, dan meeste van die ouens dan juichel, en hulle spring, en hulle is bly oor die uitslag, want jy sien, die eksamen is nie lekker nie, en ek wil sê, die uitslag aan die einde is die wonderlikheid. Met ander woorde, ons gaan ook deur dinge. Ons is besig in die skool van die Here. Ons is besig met eksamentyd voor God. Maar ek kan jou een ding sê, die dag wanneer ons kom by die uitslag van die einde, gaan ons juig en spring en dans voor die aangesig van die Here. Jy weet, ek van daar na Jesaja toe, of liever Jeremia 18, daar by die pottebakker, dan dink ek daaraan hoe dat die pottebakker besig is om die klei te vorme en so aan. Maar weet jy wat sê die Bybel? Hy sê dat daai pottebakker bou aan daai klei weer eens, totdat daar 'n voorwerp kom wat 'n welbehaaglike voorwerp vir die pottebakker sal wees. En so wil ek sê, in al hierdie omstandighede wat ek en jy deurmaak, hoor my, God is besig met 'n vormingsproses. Hy is besig om ons in die skool te sitte, want jy sien die eindproduk wat God van jou en my wil hê. Glo ek gaan tot sy ere en tot sy verheerliking wees. Jy weet, daar's baie dinge wat ek en jy nie verstaan nie. Kom ons maak dit duidelik. Daar's dinge wat ek en jy nie lekker begryp nie, en ons weet nie hoe dit alles werk nie. Daar's vrae wat by 'n mens kom. Maar kom ek sê vir jou, ten spuite van al die vrae wat ontstaan, onthou dit, dat God is uniek. En ek het dit al voorheen gesê, en ek sê dit vandag weer vir jou, die dag as jy God kan verklaar, dan sal God nie meer God wees nie. Met ander woorde, hy werk soos hy wil, doen soos hy wil, maak soos hy wil. Daar's baie onverstaanbare dinge in 'n menselewe. Ek glo, jy kan ook daarvan getuig. Daar's dinge wat gebeur het in my lewe. Weet jy, ek vertel in kort, my vrou is 'n diabete. Sy is dit baie jare. Glo ek dat die Here 'n geneesheer en dat hy van kwale kan genees? 100% wil ek sê ja, ek glo dit. Maar weet jy wat, deur die jare het sy gekom met hierdie sake. En weet jy wat, toe ek wil ek eendag mooi daaraan dink, toe kom dit net by my, was dit nie vir my vrou se omstandigheid nie, het ek dalk nie by die Here uitgekom nie. Want jy sien, hoor nou mooi wat ek sê, ongelukkig Becky Mans, het haar
siekte met my begin praat, het God met my begin spreek, en het ek geweet, ek het die hand van een groter een nodig, namelijk God, om my te help dier die processe en dier die omstandighede. Ek sê weer, die examentijd is nie lekker nie, maar hoor my, daar kom een uitslag eendag wat die Heere gaan gee. Luister weer, Psalm 91 het vir my die wonderlikheid en ach, ek hou van hierdie psalme. Weet jy, ek wil net weer vir jou sê, vrees, dit is nie van die Heere nie, en die Heere wil dit nie hê nie. Nou kom hy so, dan skryf hy hier in die vijfde vers, hy sê, julle moet nie vrees vir die skrik van die nacht, en die pijl wat bedags vlieg nie, want jy sien, aan die einde van die dag wil ek weer vir jou sê, daar is een God wat by ons is, maar die oomblik wanneer die pijl begin vlieg, en dinge begin so bykie verander, en omstandighede raak so bykie nou, hoor my mooi, dan is dit die tye, my liewe broer en sister, wat ons begin spook met die boeke, en met die God van hierdie boeke, en ons begin dinge meer en meer ondersoek, en ons sê, wat wil God sê? Jy sien Jakob, toe hy daar by Jabok was, het hy mos gesê, ek los nie, totdat hy my geseën het nie. Paulus kom hier in Romeine 8, en jy kan so baie van die manne en die vrouwe van God leer. Nou kom Paulus, dan sê hy, ek was benoud, ek was vervolg, ek was in honger, ek was in gevaar, en dan begin hy dit so opnoem, en dan sê hy in die 36ste vers, hy sê, ons word die hele dag gedood, en ons word gereken, hoor mooi, as een slagskape. Maar weet jy wat, David het by Paulus ook hier in deel gekom, waar hy in Psalm 34 skrywe, en dan sê hy, hy sê, menigvuldig is die teespoede van die regverdige, hou maar hoor mooi, maar hy die almal red die Here om. Ek dink Paulus het by David geleer, terwyl ek deur alles gaan, deur lockdowns, deur grendeltye, wil ek jou een ding sê, het hy geweet, daar is 'n God wat uit dit alles, is hy die anker en die oplosser en die een wat help. Weet jy, ons was daar op een stadium, het ons daar in Caledon by die warm swembad gewees, en nou wil ek een lang story kort maak, hy was so klein sienkie, ek meen hy was so 3 jaartjies oud, hy het so groot dik brilliekie gedra, hy kon nou net so mooi loop en te oulik begin praat. Nou kyk ek na die oukie terwyl ons daar by die swembad is, nou is hy besig om 'n pram te stoot so al in die rondte, en terwyl hy dit so stoot is daar so walletjie, en dan kom hy by die walletjie. En die eerste maal toe hy omstoot en hy kom by die walletjie, toe wil die ma hom help en hy weier laat sy ma hom help. Hy het net gevoel, ek gaan self regkom. En weet jy, hy kry later aan die ding los en hy gaan oor die walletjie. En hy kyk so na sy ma en hy sê vir sy ma, I told you, I did it. Weet jy, ek wil baie keer oor my skouer ook loer, en dan wil ek sê, watter sake die vyand ook teen jou en my probeer, en wil ek so oor my skouer loer en sê, vyand, listen, I told you, I'm gonna make it, kom ek sê weer vir jou, jy gaan het maak, vriende, ons gaan jou nie los nie, die Heere gaan jou nie los nie, hy gaan een helper wees en een deerdraar, om ons in hierdie tye deur te dra. Luister, dit is wanneer die woord sê, God het my gehelp. Weet jy, nou in die tweede plek, kyk ek na die oukie, nou hou kom so dop, nou kon hy hom so oor, en toe hy so oor gaan, met die pram wat hy so stoot, toe sê hy, I'm a genius. En weet jy wat beteken dit toe? Ek dink toe nou mooi, ek sê, wat is a genius? Dit beteken jy slimmer as slim. Maar weet jy wanneer is 'n mens slim? Hoor nou wat sê die Bybel. Hy kom hier by die psalmis, hy skryf op Psalm 111, hoor die 10de vers. Hy sê, die vrees van die Here is die beginsel van wysheid, en almal wat dit beoefen, het 'n goeie verstand. Luister, ek wil sê, I'm a genius in die Here. Ek wil nie een slim ou wees in hierdie wereld en in die dinge van hierdie wereld nie. Dis nie waar ek lê nie. Maar ou David kom, dan skryf hy hierdie dinge, dan sê hy, die vrees van die Here, dit is waar die beginsel van wysheid lê. Luister, kom ek sê vir jou, daar die deel woordjie vrees beteken ook eintlik ek om die Here te dien. Dit beteken om die Here te erken, om hom te respekteer, om afhanklik te wees van die Here.
Luister, dit is waar die beginsel van wijsheid dan lê. Weet jy, ek kyk na die oukie, nou stoot hy die karretjie, en weet jy, hoe meer hy hom stoot, dan kom hy so by die walletjie, hy stoot hom nou so al in die ronde, en terwyl hy so by die walletjie kom, dan gee hy hom net so pluk, dan gaan hy bo oor die walletjie, dan gaan hy weer om, as hy by die walletjie kom, dan gee hom weer so pluk, dan gaan hy weer om, en hy kom al hoe makkeliker, en weet jy wat, kom ek achter, dat die Bybel sê, hoor nou mooi, Daniel 11:32, hy sê, die mens, wat sy God ken, sal vasthou, en hy sal optree in die naam van die Here. Ek wil vir jou sê, luister, wanneer ek en jy by hierdie dinge kom, gee die dinge net so 'n bietjie rukke onder die salwing van die Heilige Gees, en ek kan jou waarborg, dat jy gaan al hoe meer en meer jy dit doen, gaan jy al hoe makkeliker wegkom, en al hoe makkeliker optree, want die Here gee jou krag. Daarom wil ek weer sê, die oomblik wanneer jy vashak in hierdie lewe, die Bybel sê, die mens, hoor my, wat sy God ken, sal vashou aan die Heer, hy sal aanhou met die Heer, hy sal deurdruk met die Heer tot aan die einde, halleluja. En weet jy, nou kyk ek die laaste oudeeltjie, en ek leer hy die oukie, weet jy wat maak hy? Hy vat sy pram, wat hulle hom instoot, maar hy stoot sy eie pram. En terwyl hy dit so doen, en hy stoot hom so, toe praat die Gees van die Here weer met my, en hy sê vir my, Bekkie, hoeveel male wil julle maar net gestoot word in die pram? Maar dit is tyd, my vriend, dat ons uit die pram sal klim, en ons eie pram sal stoot, en hy stoot karretjie al in die rond te kry, en ek wil sê, luister, ons wacht nie vir 'n volgende ouwe om my in 'n pram te sitte en my die heel tyd aan te stoot nie. Luister, kerk, kom ek sê vir jou, die tyd het ook nou gekom, dat ons in ons huise, in ons besighede, onder ons mense, moet begin leer om verantwoordelikheid te vatte in die naam van die Here, en te sê, weet jy wat, ek gaan nie wacht dat 'n ou my soos 'n skoppel maai, elke keer 'n stootjie gee nie, en dan swing jy, en dan word het al hoe stadiger en stadiger, en dan gee iemand jou weer een stoeikie, en dan swing jy maar weer, luister, klim uit jou pram uit, klim uit jou stootkarretjie uit, en sê, Here, ek gaan deur hierdie hobbels gaan, maar ek stoot om myself in die naam van die Here. David Jeremiah is een van my mentors, ek hou van hy man, ek hou van sy preke, ek luister by hy naam, ek leer van hom. Hy het 'n boek geskryf, Shelter in God, dit beteken om veilig te wees in God, en nou ek gaan 'n paar dinge gou-gou vir u lees, en net so 'n paar dingetjies deurgaan. Jy sien, die ding is dit, mense vra, wat gaan gebeur in hierdie tyd, wat gaan gebeur in die toekoms, die vraag is, wat gaan God doen in hierdie tyd van lockdown, en die mooi woordjie wat ons gebruik, is nou grendeltyd, ons word gegrendel in hierdie tyd, ons word vasgehou in so kokonnetjie. Maar luister, kom ek sê vir jou, wat gaan God doen? Wanneer ek daarna kyk, dan kyk ek na die geskiedenis, en ek kyk na die dinge wat agterlê. Weet jy, hier lang in Hoofen was een van ons ou digters gewees, hierdie ou vader het op 'n stadium geskrywe, toe sê hy, om vorentoe te kyk, moet jy baie keer eers 'n bietjie achter toe kyk, met ander woorde, jy moet die geskiedenis so'n bietjie gaan oproep, jy moet kyk wat lê hier achter jou, wat God vir jou gedoen het, en kom ek sê dit vir jou kerke, as ons daarna kyk wat God gedoen het, dan weet ons, wat is hy besig om te doen in hierdie tyd, halleluja. Kan ek vir jou sê, God is besig met iets, God is besig met 'n plan. Luister, kan ek net weer vir jou sê, my God was nog nooit onkant betrap nie, hy was nog nooit in 'n deel wat hy nie gesê het, ek weet nou nie wat gaan, luister, God weet precies, maar weet jy wat, dan kyk ek wat hier achter gebeur het, ek gaan roep die geskiedenis op, ek lees wat hierdie ouens sê, en dan sien ek, o Heer, my woord en my Bybel het vir my 'n story, het vir my iets wat hy uitwys,
Luister, kom ek gaan gou vir jou 'n paar dinge gee. God grendel vir Noag en vir 150 dae sit hy in 'n arke en hy word daarna, sy grendeltyd, word hy die vader van alle nasies. Jakob was gegrendel by oom Laban toe sy broer Esau hom wou doodmaak. 20 jaar later word hy Israel en met nuwe moed en met voorspoete kry hy 'n nuwe naam wat tot vandag toe die naam van Israel uitspel, die volk van God. God het Josef gegrendel in 'n pit en daarna in 'n tronk gesit vir 'n paar jare en dit word die skool waar God hom voorberei vir 'n groot toekoms en die regterhand van die grootste en sterkste ou van daai tyd, naamlik Farao te word. Kom ek sê vir jou, God het Moses gegrendel vir 40 jaar in die woestyn, maar hy word die leier van Israel en hy lei die volk van God daarna uit slawerny uit. God het Naomi gegrendel en haar bewaar in die land van Moab en sy het amper bitter geword, maar sy en haar skoondogter Rutte gaan na Bethlehem om deel te word van een van die grootste liefdesverhale van die geskiedenis. Halleluja! God grendel David vir 15 jaar voordat hy koning van Israel geword het, en toe hy koning word, was hy genoem 'n man na God se harte, en hy skryf van die mooiste psalms wat ek en jy vandag nog besit. Luister, God grendel Elia by die spruitjiekrotte, en na dit staan hy op teen die profete van Baal, en op die berg Karmel bid hy tot die God wat met vuur uit die hemel antwoord. Halleluja! God grendel vir Jona vir 3 dae en 3 nagte in 'n visse maag. Daarna gaan hy na Ninive en hy preek een van die grootste preke oor herlewing, en 'n hele stad bekeer hulle tot God. Jy sien, God grendel Daniël vir 70 jaar in Babylon, en daarna skryf hy en wys hy die gebeure van die uittye vir ons uit. God grendel Esther in die paleis van die koning van Persië, en sy red haar mense van 'n gewisse uitwissing. God grendel sy disippels, hoor mooi, in die oppersaal vir 10 dae totdat die Heilige Gees op hulle uitgestort is, en word dit die geboorte van die kerk van Jesus in die Nuwe Testament. God grendel vir Paulus vir 3 jaar in 'n Arabiese woestyn, en toe hy terugkom het hy die wêreld omgekeer. Hy word later gegrendel in 'n Romeinse tronke, en toe hy vrygelaat word het hy die sendbriewe geskrywe van Efesiërs, van Filippense, Kolossense en ook van Filemon. God het die apostel Johannes gegrendel op die eiland van Patmos, waar hy die grootste profetiese boek van alle tye geskryf het, naamlik die boek Openbaring, en vertel dit ons van die eindtye en die tye waarin ek en jy nou staan, om ons gereed te maak vir die einde van tye. Kan ek gou vir jou sê, laastens het God die Vader vir Jesus gegrendel vir 3 dae in 'n graf, en op die 3de dag het Jesus opgestaan, en bring hy die saligheidsplan van God na hierdie wêreld waarvan ek en jy vandag 'n sekerheid het, waar ons op pad heen is. Halleluja! Luister, so wil ek dan nou sê, geliefde, ons weet nie alles wat God in hierdie tyd gaan doen nie, maar kom ek sê dit vir jou, wat ek wel weet, en daarop kan ek en jy vertrou, en daarop kan ek en jy staan, dat die God, hoor mooi, wat sy mense bewaar het in die Bybelse dae, sal sy kinders dan nie los in hierdie laaste tye nie. So wil ek jou aanmoedig en sê, kom wat wil, geliefde, om
ons sal vertrou op God, want ons skuilplek is in 'n tyd soos hierdie, is die Here, die God van my. Hoor wat sê Jesaja, laat ek net vir jou woord gee. Hy kom in Jesaja 25:4. Hy sê, Here, U is 'n vesting vir die behoeftige, hoor mooi, en in benoudhede is U 'n skuilplek teen die hitte van die stortreëne. Hoor wat sê Spreuke 23:18. Hy sê, waarlik, daar is 'n toekoms, en jou hoop in die Here sal jou nooit laat beskaam staan nie. Weet jy, ek het vanmôre, terwyl ek so my stilte bid, en ek bid daar by die kerk, toe trek ek so 'n mannekaartjie en die Here gee my hierdie woord, en ek wil het gou vir u gee. Jakobus die 5de hoofstuk, hoor nou mooi, wat sê die Bybel hier in die 7de en in die 8ste verse. Hy kom so, hy sê in die 8ste vers, julle moet ook geduldig wees, versterk julle harte, want die wederkoms van die Here is naby. Dis die skrif wat ek vanmôre getrek het. Wees geduldig, moenie moedeloos word nie, moenie begin opgewonde raak oor hierdie lockdown en grendeltyd wat nie. Luister, God het 'n plan. As hy gehelp het in die verlede, gaan hy ons help. En ek wil jou een ding sê, ek lees van hierdie ouens, elke een van hulle het beter ander kant uitgekom as wat hulle ingegaan het. Kan jy sê halleluja? Luister, kerk van die Here, jy moet geduldig wees. Versterk jou harte, want die wederkoms van die Here is na by, halleluja. Hoor wat sê die 7de vers, hy sê, soos die landbouer dan op die vrug wag en geduldig is op die vroeë en op die laatreëne. Luister, ek glo daar kom 'n oes in hierdie tyd, geliefde. Laat ons net geduldig wees, laat ons net op die Here vertrou, want God het gesê, ek gee reën, ek gaan laatreën gee, ek gaan vroeë reën gee, die Here gaan 'n uitstorting oor sy kinders gee. Weet jy, daar is een generaal, ek lees van hom daar in die Tweede Wereldoorlog, terwyl hierdie generaal van Engeland toe sê hierdie woorde, hoor nou mooi, so betrekking tot hierdie tye waarin ek en jy is, hy sê, there is no security on this earth, only opportunities. Luister, laat ek weer vir die kerk sê, daar is nie veiligheid in hierdie tye nie. Niemand kan jou niks waarborg vir môre en oormôre nie. Maar al wat ek jou kan sê, God gee aan jou en my nog die geleenthede om iets vir hom te doen, vir sy naam en sy sake. Die vraag is, wat is geleenthede vir die kind van God? Luister, is niks anders, wil ek sê, as om op hierdie woord van God te vertrou, dit in jou hart te bære, dit op jou lippe te sit en dit te bely en dit te verklare. Ek wil vir jou sê om te sê, hierdie woord is 'n werklikheid, maar nie net 'n werklikheid nie, dit het vir my 'n leefwyse geword. Luister, kerk, laat ek sluit, en ek wou graag nog 'n paar ander dinge sê, maar te later miskien meer daaroor, maar hou jou oog op Jesus gevestig, en ek weet, God gaan jou help, en hy gaan ons deurdraai, het in die verlede gehelp, hy sal sy kinders nooit verlaat nie. Dit sê die ou digter, sy kinders verlaat hy nooit, met hom gaan ek, want dit weet ek, sy kinders verlaat hy nooit. Hou moed, kerk, staan by die Here, glo God, bou op die woorde, en weet, as jy terugkyk na die geskiedenis, is daar 'n God wat ons in hierdie grendeltyd gaan deurhelp. Skud die ou prampie, gang oor die walletjies, loop die pad in die naam van die Here, en weet, God is ons voorsiener, in Jesus naam. Vader, ek seën nou weer elke een, bid dat die krag van die Heilige Gees in hierdie tye sal werk en deurwerk in die kerke, op elke man en vrou. Ons wil nie net die woord hoor nie, ons wil die woord glo, ons wil die woord lewe, ons wil dit aanvaar in ons lewens en sê, daar is 'n God in die hemel, hy gaan help en deurdra. Seën nou elke een, is my gebed in Jesus naam. Amen. And this is Jesus, the only one, Jesus, God's only Son,
Yes, it's Jesus that sets my soul free. And it's Jesus Christ that's coming back for me. If you're looking for life, stop looking right now. For it's Jesus that can give life to you. So just open your heart and let Him unlock its doors. And let Jesus change your life through and through. Yes, it's Jesus, the only one. Jesus, God's only Son. Yes, it's Jesus that sets my soul free. And it's Jesus Christ that's coming back for me. Yes, it's Jesus, the only one. Jesus, God's only Son. Yes, it's Jesus that sets my soul free. And it's Jesus Christ that's coming back for me. Oh, yes, it's Jesus, the only one. Jesus, God's only Son. Oh, yes, it's Jesus that sets my soul free. And it's Jesus Christ that's coming back for me. And it's Jesus Christ that's coming back for me.